Goedemorgen gemeente, heel welkom weer in het huis van de Heer vanochtend. En ons gaan dan weer loop en prys met saam. Ons eerste lied is lied 207. Eer aan die Vader wat alles gemaakt heeft, eer aan die Seun en Verlosser en Vriend, vers 1, 2 en 3. Eer aan die Vader wat alles gemaakt heeft, eer aan die Seun ons Verlosser en Vriend, eer aan die Geest wat ons leidt, die waarheid, lang liggen in geloof in ons lied. Heere aan God, die Heer van alle Heere, woord in ons, zijn woord in zijn geest. Heer ons die liefde, geloof en vertrouwen, om in gehoorzame kennis te leren. Heiland lief ons dank en aanbidden, die in ons zoekt ons van zonde gereed. Leer in verdienste om ons aan die Vader, bereid zij kunde zijn lief en gebed. Heere aan God, die Heere van de Heere, woord in ons, Heer zijn woord in zijn geest. Heer ons in liefde, geloof en vertrouwen, om die gehoorzame kennis te leren. Wekken ons liefde voor Heer, voor die waarheid, waarheid geënsig versterking op vrij. Die is die waarheid, die weg in die leven, die woont in ons en aan ons geliefd blijft. Heere aan God, die Heer van alle Heeren, woord in ons, Heer zijn woord in zijn geest. Heer ons die liefde, geloof en vertrouwen, om in gehoorzame kennis te leren. Dat is nou dit 2, 3 neergedoen. Jezus rots voor mij geslaan, op vers 1, 2 en 3. Jezus rots voor mij geslaan, laat mij niet verloren gaan. Ik was al van God verlaat, laat die lijden zonder maar. Mijn oneindig eeuwige kracht, in die zonder schuld en macht. Ik zal het kunnen doen, om mij zonde te verzoenen. Zo
Die tweede requie, hy ken ons getroost in lewe en dood. Die eerste en die tweede vers gedoen. Hartlike goeiemôre aan elkeen hier in die huis van die Here. Vandag se afkondigings. Die deurkollekte vir Maart gaan vir die Raad vir Blindes. En dan is daar Bybelstudie Woensdag om 9:30 in die kerksaal en almal is baie welkom. 'n Spesiale kerkraadsvergadering word op Maandag die 24ste dit is die datum, die 24ste Maart om 18:45 gehou. Die gemeente se voorbinding word daarvoor gevra asseblief. Klip saam wees vind plaas op Dinsdag die 18de Maart om 10 voormiddag. Almal oor 60 is hartlik welkom. Ek is op pad om julle te join een van die dae. Dan vra ons die voorbinding. Bid asseblief vir al die siekes en die besonder dink ons aan John Button, Ricardo Button, Cherise en Mark Fitch, Frans du Plessis, Pietro Jordaan, Bessie Koetser, Sonja Meiber, Trini Beitel, Van Boei van Vieren, Jan Anderson, Clive Breitenbach en Bernadette Moller. Dan bid ons ook vir vrede in die Midde-Oosterse lande. En baie dankie aan almal wat finansiëel bydra. Dat julle dit elektronies ons bankrekening indeponeer en jy dit nie kan doen nie, is jy baie welkom om dit in die kollektebordjie te plaas of in te betaal, of in die kollektebordjie te plaas of in te betaal by die kerkkantoor of daar waar hulle oop is. Dan verjaarsdag hierdie week, Maandag die 17de, ons weet glad nie daai vroue dan die jaar nie. En dan Saterdag, 22ste Maart, is Anton Dietrichs. So as enige van julle wil vir Anton raakloop, wens om asseblief 'n geseënde dag toe. En ek sal by die deur staan om al my sinne te kry as hulle huis toe gaan. Baie dankie. Goeiemôre gemeente, 'n woord van verwelkoming ook aan elkeen van u vanmôre. Baie welkom in die huis van die Here. Ook 'n spesiale woord van verwelkoming aan Dominee Pieter van Waltenstein. Baie dankie dat u ook hier by ons is vanmôre en Dominee Pieter dat ons gaan bedien met die woord. Ons gaan vir Jan Anderson vra om vanmôre vir ons die Christuskers te kom aansteek. Jan, baie dankie.
dat jy ook bereid is om die lig wat uitgedra word na die wêreld toe, ook vir ons die simboliese Christuskers aan te steek. Liewe gemeente, die woord van die Here sê, deur sy volheid het ons almal genade op genade ontvang. Die wet het gekom deur Moses, maar genade en waarheid het gekom deur Jesus Christus. Hy is die weg, die lewe en die waarheid. Niemand gaan na die Vader toe, behalwe deur hom. Daarom steek ons hierdie Christuskers aan vanmôre as 'n simbool dat Jesus Christus die waarheid is, dat ons deur die geloof aan hom kan vashou. En spite van al die versoekinge en uitdagings wat ons het in die lewe, hou ons vas aan Jesus Christus. Kom ons buig die woord in ons staan. Almagtige liefdevolle Hemelse Vader, baie dankie dat ons na die woord kan kom luister vanmôre. Die woord wat in die begin daar was by U. Dankie ook, Here, dat U die predikers sal vanmôre, dat dit deur die Heilige Gees uitgedra sal word na elke siel wat in hierdie gemeente is, en ook na elkeen wat later in sal skakel op die internet. Here, dat hierdie woord ook 'n naprediking sal wees vir elkeen van ons, vir mense wat daar buite is, wat die brood van die lewe so nodig het. Ons Here, ons loof U met alles wat ons het. Dit in die naam van Jesus die Christus, ons Here. Amen. Kom ons sing ook hartlik saam met 168, waarvan ons staande Heilige Jesus sal sing, vers 1, 2 en 3. Heilige. Ek is so bang dat Willem te veel lawaai, maar dan word ek dalk wakker. Goeiemôre. Môre toe. Hoe gaan dit met elkeen van julle? Ek het nou so met 'n paar gepraat, ek hoor die groot storm het nie hier veel skade veroorsaak nie. Ons weet in Joop, in Pinetown en ook op die Suidkus, in ons Ontoukie, het dit regtig baie erg gegaan. Ook het almal wat oorlede is, sy werk by die Akteer, die brug wat weggespoel het,
So daar's mense wat geweldige verliese gelei het en groot seer gehad het. En dan ken ons nie die name nie, kom ons bid vir hulle. Want die Here weet wie hulle is. En kom ons dank die Here dat ons veilig is, dat hy ons versorg het, steeds sorg, en dat hy ons bewaar. Dit is verskriklik. Ek het nog nie self geleef in so groot graad nie, maar ek kan my net indink, as ek sien wat ons daar bo by die kloof, net aan die kant die kloof ervaar het, ons is bietjie aan die kant die kloof, en ons het gelees en gehoor van dinge, en wat die mens net doen, nie kan indink wat ander mense moet deurmaak. Kom ons wees dankbaar. Ek gaan vanoggend juis aansluit by Lydenstyd. Ons is nou by die Lydensondag. En Lyden is iets wat 'n mens wil vermy. Ons het nou net gepraat oor die lyding van mense wat geweldig swaar kry het. Nie van ons wil dit hê nie. En kom ons hoor wat sê die woord van die Here vanoggend vir ons. En ons lyding wat ons ervaar, ons beproewing, en ook wat 'n sin en betekenis, en so kan doen, maar wat die Here ook daardie wil bereik in ons lewens. En want ons glo, niks gebeur toevallig. Dis een van ons Christelike uitgangspunte. Dis vanuit hierdie oortuiging uit die woord van die Here. Al verstaan ons nie alles nie. Nou ons geloof, die evangelie, die openbaring van God is 'n misterie. En as ons alles geweet het, waarvoor het ons geloof nodig? Waarvoor het ons God nodig? Dis juist omdat ons nie alles weet nie, en alles kan doen nie, en dat ons so kan vashou in God. Hy het hom alles openbaar, maar ons ken hom nog nie ten volle nie. Hy speel groter as wat jy kan bid en ek kan bid op hom. Dis die wonderlike van ons avontuur as gelowiges, dat ons steeds daarin sal vashou. En daarom wil ek by die aanvangswoord 'n vers of 2 lees wat baie vreemd klink, maar in die boodskap vanoggend sal dit baie duidelik word hoekom dit ook so waar is en so belangrik is. Jakobus 1 vers 2. My broers en susters, julle moet baie bly wees wanneer allerlei beproewings oor julle kom. Want soos julle weet, as julle geloof die toets weerstaan het, stel dit julle in staat om te volhard. En die volharding moet eng uitvolgehou word, sodat julle tot volle geestelike rykheid kan kom, sonder enige tekortkoming. Ons vriend, ons moet baie bly wees oor beproewings. Maar dan kom hy net sê, watter doel het God daarmee in ons lewens? En as ons vanoggend aan die woord van die Here luister, en ons gaan deur ons eie lewe, kom ons hoor wat sê die Here vir ons, wat hy ook met ons beproewings en waar ons lyding het in ons lewens wil bereik. Dit is ontsettend belangrik dat ons harte sal oopmaak vir die boodskap van die Heilige Gees. Die Here kom en hy seën sy gemeente, genade, barmhartigheid en vrede vir elkeen van God ons Vader en van die Here Jesus Christus en van die Heilige Gees. Dis God wat ons groet met sy seën. Nou kan ons 'n loflied sing, ook een van die mooiste liedere wat vir my in die liedboek is, naamlik die 219, en ons sing daarvan die eerste en die tweede vers, ons sing het staande, en dan bly die staan net na die loflied asseblief. Laat ons sing van ons verlossing.
Liewe broers en susters, ons doen belydenis van ons geloof met 'n geloofsbelydenis wat eeuwig is. En wat op Sondag in al die Christelike kerke bely. Wat 'n voorreg is dit nie? Dat ons dit hier as gemeente kan saam doen, dit bind ons ook in ons eenheid om reg te staan, maar ook weet saam in die kerk van die Here. Vandag ook, en baie lande nog later vanaand, die môre, is gelowiges besig om hierdie getuienis uit te gee van hulle geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is in die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helde neergedaal, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het in die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, wie wat nog lewe, en wie wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die Gees en die ewige lewe. Amen. Ons gaan ook ons gemeente se gedeelde roeping saam sê. Ek is seker daarvan dat meeste van ons ken dit al uit ons koppe. En ek vertrou dat ons dit ook vanuit ons hart sê. Want dit is die belangrikste. Dat ons dit regtig bedoel, want dit is so diep en so waar van waaroor dit gaan om kerk te wees. Kom ons sê dit saam uit, hardop. Die Heilige Gees maak ons toegewyde lidmate deur gebed en daaglikse bekering. Kom ons sing saam die 4:4 vers 1 en 4, die Here sal ons met sy Gees. Ons sal vandag saam lees in 2 Timoteus 2, vers 1 tot 13, en die tema vir die boodskap wat van die Here afkom, vir jou en vir my, weer leiding tot vertroue. En vir baie van ons sê, maar dit kan nie. Ons kan ook sê inleiding, ek gaan kyk na daai woord van in, maar ek wil weer sê, leiding. En deel beteken jy is heel te daarin. Maar as jy dat leerkom, waar te gaan? Dis waar oor. Ons Bybels hoofding. Almagtige, hemelse God, Vader, Seun en Heilige Gees, met harte vol van dankbaarheid, Here, en met eer en lof net aan U. U wat die alleen troue God is. Kom ons vandag om voor U te buig met lofprysing en met aanbidding. Om dit wat ons in die geloofsbelydenis gesê het, Here, en wat U ons hoor sê, nie maar net met ons monde nie, maar met ons harte en ons hele wese,
om dit ook vanoggend aan u te bring. Uit genade het u dit vir ons gegee. Dat ons dit mag ken, dat dit deel van ons lewens kan wees. En dat ons kan weet, Here, dat u in alles wat u vir ons gee, in alles wat u in ons lewens begin, dit eind uit sal volhou en sal voleindig tot op die dag van Jesus Christus. En dat ons na daardie belofte kan vashou, en daarom doen ons ook belydenis van ons geloof, waar ons rig, ons harte, ons rig ons oë, Here, ons rig ons hele wese, vanoggend veral, maar elke dag ook, maar vanoggend veral op u alleen. Ons het die voorreg om u woord oop te maak. Ja, dis 'n boek, dis bladsye, dis ink, dis drukwerk. Maar hierdie boek, Here, u woord werk kragtig in mense se lewens. O Gees van God, u het hierdie woord geïnspireer. En u gebruik hierdie woord om mense se lewens te verander, om te keer, terug te bring na die enige God toe. Om die weg vir ons aan te wys, soos wat ons ook weer vanoggend gehoor het by die aansteek van hierdie kers. Die weg, die waarheid en die lewe. Sodat ons nie op die afgrond aftuimel verder nie, maar kan omdraai en die aangesig kan aanskou in die woord en ware vreugde, ware verlossing in ons harte kan ervaar. En Vader, daarvoor het u 'n baie duur prys betaal. Want u is die heilige God. U duld nie sonde nie, en u is die regverdige God. En geregtigheid moet geskied. En daarom moet sonde gestraf word, Here. En eintlik moes al daai straf op ons elkeen neergekom het. Want ons is ellendige mense van geboorte af. Van nature sondig en geneig tot die kwaad. Maar u het u geliefde seun vir ons geoffer. U het hom na hierdie wêreld gestuur, want so lief het u die wêreld gehaat. Dat elkeen wat hieraan vashou, aan Jesus Christus as die enigste ware verlosser en Here van sy lewe, die kinders genoem kan word en die ewige lewe kan hê. Ons eer u daarvoor, Here. Dat ons dit kan ken. Dat ons as gelowiges hier saam kan kom om hierdie verlossing te vier. Maar Here Jesus, u was bereid om uself te gee. En nou in lydenstyd word ons nog meer daarvan bewus wat u alles omoffer het. U het aan liggaam en siel gelei, soos die katekisme sê. Niemand het aan die liggaam nie, Here, ja, dit was pynlik en dit was erg, en u is volwaardig mens sonder sonde, maar juist omdat u God is, kon u ook al daardie straf en daardie pyn wat ons gedien, en het dit ieder op u geneem. En ook in die siel, Here, het u gelei, want mense het u gespot, mense na u toe gekom het u verwerp. Jy disippels het u verloon en verraai, u het ook innerlik emosioneel geweldige lyding deurgemaak. En dan ook die Via Dolorosa, die kruisweg en die kruishout. U was gehoorsaam tot die dood. En dit kom vier ons. Want ons vier op Sondag die opstandingsdag van die Here Jesus Christus. Die wat nie maar net as volwaardige mens, ja, voluit mens, maar geheiligde mens, sonder sonde, aan die kruishout gesterf het nie, maar u wat ook as God opgestaan het uit die dood, die laaste angel oorwin het, en nou is daar vir ons rede om fees te vier. En ons is op pad daar, Here, terwyl ons saam met die reis oor die lydenstyd na Goeie Vrydag toe, hou ons die oop graf oor ons oog. Want die kruisdag
Goeie Vrydag het geen betekenis as Sondag nie daar was nie. En dan dat net nog mense sterf. Maar die kruisdood en die lyding kry juis vir ons betekenis, omdat die alles oorwin het. Ons vrygemaak het van die sonde, dat ons saam met U kan sterf, maar saam met U kan opstaan in 'n nuwe lewe, 'n toegewyde lewe van oorwinning en tot eer van U naam. Ons loof die Heilige Gees. U het hierdie waarheid in ons harte ingedra. Ons was donker in die donker wêreld, ons rondgeloop en ons het nie geweet wat om te doen nie, ons koppe gestamp, ons verkeerde paaie geloop. U het hierdie blye boodskap in ons harte kom vestig. Ons het dit baie keer gehoor, maar U het dit in ons lewens kom waarmaak, ons betekenis gegee. Ons dank U vir U werk in ons lewens. En dat U nou ook elke dag met ons is. In ons harte woon. En ons moet onthou dat U Christus verheerlik. Christus koning maak, ook in ons harte en ons lewens. En daarvoor het U vir ons die woord gegee, gee vir ons wysheid en leiding, en gee vir ons, o Gees van God, U groot krag om dit te kan doen. Ons dank U Here dat in hierdie storm U vir ons veilig gehou het. Dis U genade. Ons kan nie self weerstand daarteen bied nie. Maar daar's baie mense wat baie seer gekry het en groot verliese gely het. Ook kinders van U, maar ook ander mense, Here, ons dra dit elke aan U op. Mense in nedersittings, wat nie eens behoorlike huise het nie, wat in die laagtes bly, wat die water alles oorstroom het. Selfs grondverskuivings. Mense wat hulle lewens verloor het. En moet wegstap met niks. Alles is weg. U ken hulle harte, Here. Troos elkeen deur die Gees, elke kind van U. En laat ook hierdie gebeure in ander se lewe tot die besef kom dat ons as mens kan nie alleen nie. En dat hulle ook op U sal wees. En laat ons die boodskap uitdra van hoop aan hierdie mense. Hoop vir die kinders, vir herstel en vir uitkoms. Hoop, Here, vir mense wat U nog nie ken nie, dat U die ware God is, en dat hulle maar net hulle vreugde en hulle vrede in U kan vind. Here, ons land, ons wêreld is bymekaar. Ons weet baie nie meer wat gaan aan. Ons hoor soveel teenstrydige nuus, en dit wil ons negatief maak, en dit wil ons moedeloos maak. Maar dankie dat ons kan weet, U is in die Here. Nie die Putin van Rusland, of die Trump van Amerika, of wie ook al op die aarde wat met groot bravado dinge wil doen, is in beheer van hierdie wêreld. U hou alles in U hand, Here. En U gebruik selfs dit wat hulle verkeerd doen, dat goeie dinge kan gebeur. Maar baie keer wil sulke mense dit nie erken. Hulle hulle staan in hulle eie bravado en hoogmoed. Here, bring ons leiers op hulle knieë. Elke leier, elke vlak, dat ons meer afhanklik van U sal lewe, veral ook hier in Suid-Afrika. Dat ons sal ophou om net so self te probeer. Ja, ons moet ons werk doen, maar dat ons sal toelaat, Here, dat U werk. Want waar U werk, gebeur daar wonderwerke. Lei, Here, elke leier in ons land. Nasionaal, provinsiaal, munisipaal, skole, kerke. Oral, Here, waar iemand 'n invloed het op iemand anders se lewe, ouers. Dat ons sal weet
U het die evangelie aan ons toevertrou. En U wil hê dat ons ook 'n voorbeeld sal wees vir ander. Voorbeeld van U liefde, van U deernis, van U barmhartigheid, van U uitreik, van U oprig, want so werk die Here in mense se lewens. En ons eer U daarvoor, uit die diepte van ons hart. Ons bid Here vir ons gemeente hier. U weet wat alles nodig is. Dis die gemeente, U is die hoof van hierdie gemeente. Ons is elkeen 'n deel hiervan. En ons kan nie almal alles wees nie. U het ons verskillend gemaak. En ons kan nie sê ons het mekaar nie nodig nie. Ons het mekaar bitter nodig, Here. En ons kan ook nie sê dat ons beter is as ander, en daarom skei ons af van ander nie, want Here het elkeen in die liggaam geplaas soos wat U dit wil. En help ons om net daardie deeltjie te doen, volgens die gawes wat U vir ons gegee het. En dat ons hande sal vat, in eenheid vorentoe sal beweeg, en verbonde sal staan om te ervaar hoe U steeds reeds besig is, om te werk, om dinge te doen, en dat ons binne daardie ruimte kan inbeweeg, om te sien hoe groot en wonderlik is die God wat ons aanbid. En dat ons nie meer slagtig sal word die Here en negatief nie, omdat ons van net weer omstandighede wil vaskyk nie, maar dat ons vir U sal raak sien. In alles, in die eerste plek. Ja, ons moet werk met realiteite. Ons het 'n verantwoordelikheid, Here. Maar daar kom vanuit ons geloof, vanuit ons toewyding aan U, en vanuit ons dankbaarheid. Ons bid vir elkeen in die gemeente wat siek is, Here, dat U ook met hulle sal wees, hulle genesing sal gee. Elkeen wat deur 'n emosionele krisis gaan, 'n finansiële krisis, U ken elke lidmaat. Ons bid vir elkeen, Here. Wie waar ek staan en daar waar die ander sit, medegelowig is. Ons elkeen nou vir U net 'n naam of twee noem. En wie daar die name gehoor. Ons tree in vir hulle. Ons tree in vir die sorg. En ons tree in vir uitkoms. Dankie Here vir hulle wat verjaar. Vir Gerda. Sy sê sy ken nie die naam nie. Maar sy verjaar môre. En ook die verjaarsdag later in die week. Wat 'n vreugdevolle dag. 'n Dag van dankbaarheid vir nog 'n lewe, nog 'n jaar. Wat die mens lewe gespaar het. Bid vir hulle ryke seën op hulle pad vorentoe. En dan Here, kom ons elkeen persoonlik na U toe. Ons wil nie maar net hoor en inneem met ons verstand. Ja, dit is belangrik. Kennis van die woord is belangrik. Maar die Gees sal die kennis omskep in 'n vernuwing van ons harte en ons lewens. In 'n versterking van ons geloof. In 'n toerusting vir dit waartoe U vir ons elkeen geroep het. En daarom maak ons harte verloor. Ons stel onsself heeltemal bloot aan U. Ons hou niks terug. Ons dink aan niks anders. Ons vestig ons hele aandag net op wat U vandag vir hom wat praat en vir elkeen wat hoor vandag wil sê. Ons kom na U toe. Ons kom bely ons sondes. Dankie vir vergifnis. Ons kom doen dit met dankbaarheid. In die naam van Jesus Christus, die Here. Amen. Kom ons sing 'n lied twee keer saam, 'n pragtige lied, wat ons net sê uit ons harte uit hoe ons dors na die Here. En net so bly dit, die 163, soos 'n worstel.
Korintiërs 2 vers 1 tot 13. Onthou die tema, deur leiding tot getrou. Begin by vers 1, jy dan my seun, wees sterk deur die genade wat ons in Christus Jesus het. Wat jy my voor baie getuies hoor verkondig het, moet jy toevertrou aan betroubare manne, wat bekwam sal wees om dit ook aan ander te leer. Dra dit jou deel van die ontleerings, soos 'n goeie soldaat van Christus Jesus. 'n Soldaat in aktiewe diens, wat sy bevelvoerder tevrede wil stel, bemoei hom nie met die dinge van die gewone lewe nie. 'n Atleet wat aan 'n wedstryd deelneem, kan die prys slegs wen as hy volgens die reëls meeding. Die boer wat die harde werk doen, behoort eers 'n deel van die oes te kry. Dink na oor wat ek sê. Die Here sal jou insig gee om alles te verstaan. Onthou altyd dat Jesus Christus 'n nakomeling van Dawid uit die dood opgewek is. Dit is die evangelie wat ek verkondig. Van hierdie evangelie lyk verdrukking selfs in boeye soos 'n misdadiger, maar die woord van God kan nie geboei word nie. Daarom verdra ek alles te wille van die uitverkorenes, sodat hulle ook die verlossing wat daar in Christus Jesus is, en die ewige heerlikheid kan ontvang. Dit is 'n betroubare woord. As ons saam met hom gesterf het, sal ons ook saam met hom lewe. As ons in die geloof volhard, sal ons saam met hom regeer. As ons hom verloor, sal hy ons ook verloor. As ons ontrou is, hy bly getrou, hy kan homself nie verloor. Broers en susters, dit is baie moeilik om een gedeelte, een vers in hierdie gedeelte uit te som. Net so 'n paar gedagtes. Dra jou deel van die ontleerings. In vers 3. Dan staan daar in vers 9, vir hierdie evangelie duidelik verdrukking. Selfs in boeye soos 'n misdadiger, maar die woord van God kan nie geboei word nie. En dan die rede, hy verdra alles ter wille van die uitverkorenes, dat hulle ook die verlossing wat daar in Christus is, en die ewige heerlikheid kan ontvang. Ons gaan vandag met praat oor lyding, nie met een iemand te eie. Sommige soorte by daar sit. Wat 'n soorte lyding kry jy? Dink so 'n bietjie. Hoe kan 'n mens deurmaak? En as ons dan sê, wat is soort? Wat is die aard, dis die soort, wat is die graad van daardie lyding? Ek hoe erg is dit? En ja, as 'n jong seun sy oog het op 'n meisie, en hy droom dag en nag van haar, en hy kom omtrent nie sy eksamens deur nie, want hy het vir Anita aan die oog. En hy offer alles op. Dis nie 'n slegte lyding nie, is dit? Maar as sy nou vir hom mekaar nie sê, en uiteindelik kry hy die hele koue skouer, dan is dit onwys. Sien nie, hoe alledaags kan ons dink oor lyding, en hoe lyding van mekaar verstaan. Ek het in my gebed iets genoem, en ek kan nie beskryf hoe groot dit is nie. Maar wat gebeur het met die sikloon wat die weer beweeg? Waarvan jy het ek gespaar door die genade van die Here. En wat baie mense ervaar het, en dit was vir hulle niemand net erg nie, dit was vir hulle traumaties. Hulle het goeders verloor. En hulle het nie eens baie goed nie, baie van hulle.
As 'n vrou wat alleen verloor het, dink aan die familie. Die verlies wat 'n mens in jou lewe ervaar. Op watter vlak ook al, sê almal wat met mense te doen het, maatskaplike werkers en elekante sielkundiges, is die ergste ding wat jy kan hoor. Er staan geluid van egskeiding, sê baie mense, want dit is ook 'n verlies. Een was stout en een was soet. Nou is hulle weg van mekaar. Daar was albei soet, maar daar het net dinge gebeur. En daar is 'n groot eensaamheid, en daar is 'n groot verlatenheid. Daar is 'n groot verlies aan standvastigheid en sekerheid. So dit gaan ook oor die materiële dinge, dit gaan oor die emosionele dinge. Vir baie mense gaan dit oor diep geestelike dinge. Waar dit bring 'n strydvraag in hulle hart op, selfs oor die bestaan van God. En ek wonder of jy en ek al weer so 16 was. Miskien nie om direk te sê, of direk vir iemand anders te sê, oor die bestaan van God. Maar dat die lyding in jou lewe jou so hard getref het, dat jy net radeloos geword het. Dit is soos dit gebeur met enigiemand. Gelowiges is nie gevrywaar daarvan nie. Ons is op hierdie gebroke wêreld net soos enige ander mens. En omdat ons gelowig is geword het, het ons nie skielik superwesens geword wat geen gevoel het. Inteendeel, ons leef geweldig naby aan die Here. Ons emosies is baie lank aan die Here gebind. En as daar negatiewe emosies aan goed kom, dan vra ons onsself af in die eerste plek op daardie terrein. Waar is God? Hoekom het hy my vandaan? Hoekom het ek so seer kry? Staan God? Is dit so? Sê dit my so? Almal sê so. Kan iemand wat so sê? Wel, dan ken jy die verhaal van die volk Israel nie. Dan lees die psalms, lees Dawid se psalms. Hoe hy uitgeroep het, waarom het hy my vandaan? Waar is die Here? En baie ander ook, gelowige mense, wat met hierdie ding worstel, en dit moet verwerk. Want lyding het 'n geweldige impak op mense lewe. En ons het 'n land waar daar korrupsie is, waar mag bestry word, lyk my dit kan verder uit na ander lande toe. Dis twee groot wêreldfigure wat 'n magspeletjie met mekaar speel, wat 'n arme land tussen hulle met swaar kry. Mag bestry, korrupsie, diefstal, oneerlikheid, agteraf gekoppel. Niemand weet hoe die provinsiale regeringsraad nie. Hoe baie ander vlakke ook. En die gevolg daarvan is dat die inwoners van die land swaar kry. Dat die vorige regering was nie veel beter. Ons besef het al hoe meer. Ons was die uitgesoek is. En ons het nie doelbewus ander mense kwaad aangedoen nie, maar ons het ook nie veel gedoen dat hulle lewens regtig kan verbeter nie. Ja, ons kan sê, dit was beter hospitale daai tyd, en beter paaie, en beter skole, maar hulle moes met 'n papier rondloop. En hulle mag nie op 'n bus klim, hulle mag nie op 'n bankie sit nie. Hulle mag nie kom by die wit mense is nie. Is dit Christus? Wat is die identiteit van hulle weg? As afsonderlike ontwikkeling met regtig gebeur het, soos wat dit 'n groot ideaal was, maar ons land was net nie reg in sy omstandighede vir so iets. En nou het dit net totaal omgekeer. Amerika was teen die nasionale party daardie tyd as gevolg van diskriminasie en afsonderlike ontwikkeling en wat hulle dit alles genoem het. Nou is die ANC, hulle het hy nou in die pen. Want hulle doen nou presies net dieselfde.
in die deel van die vererf. Wanneer klim jy en ek op die vliegtuig? Ons Afrikaners in Amerika te gaan. Dink jy dat dit sal 'n antwoord wees? Dit gaan nie. Ek hoop dat gaan niemand nie, want as een wit man, ek praat nie in die swart is, hierdie land verlaat, is dit moeiliker vir die ander wit. Dus en sisters, ons leef in 'n moeilike tyd. Jy en ek bly skrikkelik. En ons mag dit maar sê, want ons is mense. En ons mag dit maar vir die Here sê, want dit is 'n gesindheid. Is dit 'n gesindheid om werklik iets by God uit te vind van waarom gebeur hierdie dinge in my lewe? Of is dit omdat daar so gevoel in my hart gekom het, dat my hart hard geword het? Selfs as 'n gelowige kan dit gebeur. Sal ons hart het hard geword. As ander gelowiges wat verkeerde paadjies begin loop het, hulle het nie 'n oog op die Here gefestig gehou nie. Hulle het nie na die regte bron gegaan van krag en van waarheid nie. Hulle het dit in hulle self probeer soek. En daarom kan hulle nie bly wees oor hulle beproewing. Maar die gelowige wat naby God leef, vir alle tyd, en veral in die tye van lyding en beproewing. Nou gaan ek 'n ding sê wat ek met my klippe wil gooi. En dit maak aan ek moet elke dag moet werk. Vir hulle is lyding en beproewing bevredigend. Kan dit wees? En soek jy in jou lyding onmekaar wat wil God daarmee vir my sê? Want, ek sê weer, ons glo nie in toeval. Daar is niks in die Christelike geloof soos die noodlot. Ons diepste geloof is dat die enige God, die ewige God, staan vas en seker, en hy hou alles in sy hand. Hy laat dit goed toe, om jou geloof te toets, sê Jakobus, om dit syne te maak, om jou aandag en jou gedagtes weer om terug, en om meer te vertrouw. Maar nou ongelukkig kan die teenoorgestelde ook gebeur. Ek het hier ietsie geskryf, ek het net gekry, wat ek dink baie belangrik is. Dis 'n lang, ek het baie goed gelees oor die onderwerp, en daar is so baie. Daar was een ding veral wat ek gelees het, wat my baie diep getref het. Lyding kan ons verhouding net met God verdiep. Wanneer ons deur moeilike tye gaan, word ons gedwing om op God te vertrou en ons toevlug tot hom te neem. Dis wat die doel van lyding is in die mens lewe. Dit lei tot 'n intieme en meer persoonlike verhouding met God. Ons moet nie net antwoorde kry op 'n klomp vrae as ons ly nie, dan dit ook. En die Here gaan vir ons op die pad gee, soos wat ons in die lyding, hierdie lyding gaan hy vir ons gee, soos hy wil wat ons nodig het. Maar ons diepste smag, ons diepste begeerte is, dat ons in die lyding, dat ons persoonlike verhouding met God net sterker kan word. Dit is wat God daarmee wil doen. Hy wil ons karakter suiwer. En as jy goud wil suiwer, gaan jy deur 'n vuurproef. Dis nie sommer net so nie. En nou kom Paulus in die gedeelte om vir Timoteus te sê, ek het jou daar in Efese gelaat as 'n leier. Jy het saam met my gereis, jy het gesien wat 'n lyding ek deurmaak. Timoteus, jy is net beter as dit. Jy gaan dit ook agterkom en het die vroeë kerk dit nie oorgekom, dit het weer gemaak. Nie met Paulus nie,
Die Christene in die vroeë kerk is gruwelik verhoord en vervolg. Hulle moes in die geheim hulle dinge doen. Hulle is aan een kant gesloot uit die samelewing. En Timoteus moet hierdie mense lei, hy moet hulle by mekaar hou. So elkeen van hulle wat seer kry, voel hy aan sy lyf. En vir elkeen van hulle neem hy verantwoordelikheid. En saam as in die klein gemeentetjie in die groot wêreld handelsstad, waar al die invloede van alle kante af is om jou geloof aan te val en jou te verlei, moet hy voorloop saam met daai groep die gelowiges. Moet hulle vas staan in die evangelie. Dis waar Paulus nou vir Timoteus volg. Timoteus gaan weer hierdie leiding. Moet dit nie sien as nutteloos nie. Nie daarvoor soek nie, dis iets anders. Nie as Christus daarvoor gaan soek nie. Want weer hierdie leiding gaan jou help om meer getrou te wees. Gaan jou karakter bou. Gaan jou geloof versterk. Gaan vir jou meer bekwaam maak om die leier te wees, want dis wat hy was in daai gemeente. Toe Paulus hom verlos het, daar verder gegaan het. Dat hy weer getrou sal wees. Dit klink teenstrydig met mekaar. Maar broers en susters, dit is hoe dit werk. Godsdienst en ons geloof is nie maar net so 'n speletjie wat ons speel. Godsdienst en geloof is 'n ernstige saak. En Paulus sê vir Timoteus, dra dit oor aan betroubare manne wat ook bekwaam sal wees om ander te dien. Ook manne en vroue wat bereid sal wees om betroubaar en getrou te bly aan die evangelie, kom maar aan. Dus en susters, jy en ek lei nie baie. Lei ons vir ons godsdienst? Ons kan vrylik ons godsdienst doen. As baie mense in die wêreld geloof dat godsdienste wat net moet, hulle word doodgemaak. Hulle word soos diere behandel. Ons is so bevoorreg. Wat het jy en ek al gelei terwyl van die evangelie? As dit min is, dankie Here, dan vra ek die vraag af, is dit nie dalk min, omdat ek nie heeltemal getrou was? Omdat ek wat nie toegegee hier, nie toegegee daar, nie beginsels gestaan het nie waardes van die evangelie en die koninkryk nie, want ek was bang wat mense vir my gaan sê, my eer gaan bietjie aangetast word, dan gaan ek nie daai posisie in die werk nie. Wie is skuldig hier? Kom dit nie alleen na opsteek nie. Dis juist die troos. En lyding en waterval. Daar stort God sy genade in oorvloed uit. En Timoteus het dit gesien in die lewe van Paulus, want dan het saam met hom gereis. En daarom wil ek vir Timoteus sê, leef net in die vertroue en die genade van die Here. Timoteus, jy gaan foute maak. Dan gaan kere kom wat jy soos Petrus sê, ek ken hom nie. Maar dit moet nie die einde wees nie. En as jy agterkom, jy het 'n fout gemaak, ons het ons 'n manier. Ons voel sleg daaroor. Eerste, ons het berou ons hart daaroor. En ons vat na die Here toe en sê, as ons dood. Net so, as ons dood. As ons ware geloof en berou gehad, dan my seun het klaar om te sterf. Ek het also te doen, Christus. Baie mense in die geskiedenis het gelei vir hulle geloof. Daar is net een voorbeeld. Ons sal dit nooit so kan doen, maar wat ons kan nastreef. En dis nou 'n lydenstyd. Die voorbeeld van ons Here Jesus Christus. Hy was tot God gelei, maar het geen roof geag.
om aan die mens gelyk te word en die gestalte van die slaaf aan te neem. Hy al die pyn, al die seer, al die verwerking, noem maar op, het hy aan sy lyf gevoel. Daarom sê ons katekismus, nie net aan sy liggaam nie, maar ook aan sy siel. Hy het verskriklik gely. Geen mens kan so ly nie, daarom is hy God. Net hy kon deurdruk. Maar hy het absoluut toegewyd het gedoen. Wat was die rede daarvoor? Hy is gestuur deur sy Vader, en wie daar met 'n hart is van liefde vir sondaar mense. En hy die Vader en die Heilige Gees het eendag op die Gees aangebring in die groot gesprek, en gesê, hoe kan daai mense wat ons maak op die aarde nog so aangaan? Ons het hierdie volk al gestraf en hulle in ballingskap gestuur, hulle wil nie luister. Wat gaan ons doen? Wie gaan hierdie prys betaal? Ons is 'n heilige God. Nie een van hulle kan. En toe sê die Here Jesus, ek sal gaan. Vader, ek sal gaan. Want in my hart klop daar 'n liefde vir daardie sondaar. En gesterk deur die Heilige Gees het hy na hierdie aarde toe gekom en homself verloor. En wat is die vrug daarvan? Anders as jy ek nie opneem. Die vrug daarvan. Ons sal dit nooit vergeet nie. Broers en susters, God wil leiding gebruik dat ons meer en meer getrou sal wees. Van dit waartoe hy, dit is dit waartoe en dit wat hy ons gemaak het in Christus Jesus en waartoe ons loop. Wat het die Here vir jou en vir my gemaak in Christus Jesus deur die Heilige Gees? En die identiteit. 'n kind van God, 'n gelowige, 'n disipel, 'n navolger van Jesus Christus. Is ons bereid om in daardie voetspore van Jesus te loop in die Bybel? As dit van my gevra word, want dan sal ek ook loop in die voetspore van Jesus Christus in die verheerliking. En dan sê Paulus hier af. Wat is die vrug daarvan? Waar kom dit in kom? Paulus sê self, hy is gedring in die liefde van God om na die heilige toe te gaan. Daai liefde was so sterk in hom, geen leiding kon dit gee. Wat passie is daar in jou en my hart in die eerste plek as gelowiges? Vir die evangelie en die God waarvan die evangelie praat. Wat 'n passie is daar in jou en my vir ware geregtigheid? Dat ons sal opstaan wat dit nodig is. Maar wat 'n passie is daar in jou en my vir mense wat ons nie elke dag mee doen het wat hulle nie ken. Wat 'n passie is daar? Ons hoef nie wonderwerke te doen nie. Die Here het ons verskillende gawes gegee, verskillende bestemdhede gegee. Maar dit moet nie die leiding van ons vorm dat dit al meer en meer 'n goeie vrug van wees. Die word 3 voorbeelde hier gebruik. Ek het ophou. My hart is vol hiervan. Van 'n soldaat alleen in 'n boer. Ons sal altyd weer daaroor praat. Maar gedink net 'n bietjie aan wat hulle moet opoffer. Broers en susters, die Here is altyd met jou en my. Nie net in dae waar dit goed gaan met voorspoedig is. Elke oomblik van ons lewe is sy met ons. Hy sy woord aan ons te vertrou. Sy gees in ons te gee. Dat ons regtig met krag en met oorgawe getrou kan wees. Kom ons dink in die week aan. Kom ons dink in die week. En nou, dink net 'n bietjie wat jy swaar kry en vra net vir die Here, nee, wat wil jy neem met my lewe? Nie 'n plan met my lewe.
Dis nie sommer net verniet nie. En ons moet na mekaar omsien. Want daarom is ons medebroeders en susters. Ons moet nie die ander een se foute, wat eintlik lyding is baie keer, die daar verskoning gebruik. Ons lewens is broos, liewe broers en susters. Ons moet versigtig, saggies werk met ander se lewens. Want God werk so met ons lewens. Here, dankie dat U met ons is, deur elke ding, dat U ons altyd dra, dat U 'n plan het met ons lewens, en dat U deur lyding en beproewing ons lewens wil verryk en ons nader aan U wil bring. Hier is dit, Here. Leer my en vorm my net soos U wil. Amen. Kom ons die Here met ons offergawe. Ons lees Petrus 1 vers 1, vers 6 en 7. Verheug julle hieroor, selfs al is dit nodig dat julle 'n kort tydjie bedroef gemaak word deur allerlei beproewings, sodat die egtheid van julle geloof getoets kan word. Julle geloof is baie kosbaarder as goud wat vergaan. Selfs die suiwerheid van goud word met vuur getoets, en die egtheid van julle geloof moet ook getoets word, sodat dit lof en heerlikheid en eer waardig mag wees by die wederkoms van Jesus Christus. Kom ons bid saam. Ons Vader, ons dankie vir seëninge van sorg en oorvloed genade. Here Jesus, dankie dat U vir my gelei het en vir my redding die volle prys betaal het. Drie-enige God, ons loof U vir U liefde en goedheid. My hart loop oor van vreugde en vrede, want ek weet dat ek U kind is en dat U elke oomblik met my is. Heilige Gees, help my om deur lyding en beproewings te volhard en geloof en gehoorsaamheid. Ons bid dit in en tot eer van die heilige naam. Amen. Ons gaan nou die 505 sing as ons toewydingslied, en daarna bly ek staan vir die seën van die Here. Amen.
julle. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap, inwoning van die Heilige Gees, is met julle almal. Amen.